baie bevoorreg vandag om ongelooflike afrigter saam met my te hê, Jolien Kamfer. Sy gaan 'n akademie by ons oopmaak hierdie jaar. Die akademie se naam is die Gimme Skills Performance Academy, of net 'n afkorting GASP. Ons sien baie uit daarna en ons wil graag bietjie vra vir Jolien om te hoor wat het sy beplan vir ons. Maar die eerste vraag wat ek by jou wil hoor, Jo, baie welkom. Yes. Thanks, Vian, ek waardeer dit. Dit is my eer om deel te wees van hierdie hele setup en soos ek al vir jou gesê het, ek en jy ken mekaar al jare lank en dit is net amazing om twee mense by mekaar te kry wat soveel passion het en soveel liefde het vir wat 'n mens doen en dit eintlik weer deur te gee na die kinders toe is my net unbelievable. So ek is super opgewonde vir die nuus wat ons vir die mense gaan breek. Ja, ek is baie bly en ja, soos ek tevore gesê het, ek sien regtig baie uit en Gimme sien baie uit om jou deel te maak van ons. Eerstens Jo, vertel ons bietjie meer van jouself. Yes, wel, ek het obviously by Tuks geswat, ek is sportwetenskap geswat, ek is besig op die huidige oomblik besig met my PhD met my doctoral in wikikeeping. Ek is baie geëerd om twee fantastiese mense as my mentors te hê, Ray Jennings en Mark Belcher is my twee mentors op die oomblik vir my doctoral in wikikeeping. En dis net my passion, ek het self cricket gespeel ook, maar nie op 'n top vlak nie, want my passie was hoofsaaklik my swattings om dit klaar te kry. En ek het net besluit ek gaan verskillende coaching levels doen, level 1 en 2 en ek besig met my 3 op fueling en wicketkeeping. En keeping is net my passie. Vir my is dit skills, dit is meer 'n spesifieke posisie in die cricketveld en dis hoekom ek daarmee gegaan het en ek love wat ek doen. Ek fokus baie op handoogkoördinasie, op reaksietyd ook, want deel van my swattings was natuurlik sportvisie. So ek is 'n gekwalifiseerde visual skills trainer, as ek dit so kan sê, en ek inkorporeer dit met my keepers. Ja, ek love dit om hierdie twee velde eintlik saam te bring en dit eintlik oor te dra na cricket toe. Great. En dan, waarop fokus jy in elke sessie? Op die oomblik obviously nou met die lockdown waarin ons onsself bevind, fokus ek aan baie op net hoofsaaklik reaksietyd, handoogkoördinasie en net skills bedoelende hands and eyes. Dis die hoof fokuspunt waarop ek op die oomblik kan fokus in die lockdown. As ons onsself nie in die lockdown gevind het nie, was hierdie tydperk my wintermaand is maar hoofsaaklik my conditioning tydperk met al my keepers. Hulle haat hierdie tyd van die jaar want hulle weer is die moeilikste tyd. En soos ek altyd my keepers ook sê, hierdie tyd gewoonlik moet ons gebruik as prepwerk, want dit wat ek nou my PhD en my doktoraal gevind het ook is 'n keeper hoofsaaklik volgens my het 4 sterk spiergroepe wat natuurlik jou quads, jou hammies, jou glutes en jou core is. So ek probeer hierdie goedjies nou fix met al my keepers. So as ons by ons prepwerk kom vir ons voorseisoen of selfs in seisoen is, fokus ek maar baie net op die hande, op hande, op skills, op beweging, kopposisie, handposisie. Soos vandag op nou toe ek die hele dag gecoach het ook, dis die goedjies waarop ek baie fokus nou op die oomblik is, wat vir my belangrik is, 'n keeper se kop en sy hande en sy oë moet altyd saamwerk. En my ouetjies weet ook, ons kan nie 'n bal vang as ons voete nie daar is nie. So dit is die 4 fokusgoedjies waarop ek maar baie fokus op die oomblik, jantjies, maar baie my kopposisie, my visie, my hande en my voete. Ek is ook 'n baie en ek met die keepers daar buite sal dit weet, ek is 'n baie tegnies georiënteerde coach. Ek fokus baie op kleiner detail en ek dink dit is wat ek en jy gaan doen so spesiaal en uniek gaan maak, want ons fokus op die kleiner detail. Yes, dit is belangrik vir die keeper om 'n bal net te kan vang, dis die basics, maar just beyond that, as jy daai level van jouself kan push na die volgende level toe, gaan dit 'n massiewe verskil maak in jou keeping. Nou, met wat se spelers het jy al gewerk in die verlede? Wat die kinders dalk sal ek is baie bevoorreg om te sê ek was eintlik betrokke by een van MS Dhoni se oefensessies. Ek was in 2015 was ek India toe, ek was uitgenooi deur die Chennai Super Kings Junior Cricket Academy. Ek het met 'n ouetjie gewerk wat in Suid-Afrika was vir 'n jaar en sy pa is een van die eienaars van die Chennai Super Kings Junior Academy. So ek was in 2015 was ek India toe. Ek was betrokke by die Junior Academy en ek het baie van MS Dhoni se sessies bygewoon en net daai ou se brein te piek was my unbelievable. Nog name wat almal sal ken is Quinton de Kock en Heinrich Klaasen, Ruben Herman wat 'n pro kontrak geteken het by die Titans. So dit is nou die high profile name as ek dit so kan noem. Mangi het ek mee gewerk. Hy's obviously nou by die Dolphins, so ek sien hom nie nou so baie nie.
Nikki wat daar ook van Potchefstroom kom, ek meen ek het met Nikki ook gewerk, so ja, Grant Roelofsen wat nou besig is by die Dolphins ook, Ryan Rickleton, die keeper van die Lions, so ja, as ek het my handjie van professionele ouens, maar ek is nie die tipe mens wat name gooi nie, vir my gaan dit maar oor elke keeper is maar uniek in sy eie hoedanigheid, so ja, dit is maar die groot name, as ek name moet uitvoer, dit is maar die groot name waarmee ek nou al rubbed shoulders with those people, so ja. Nou, hoekom sal jy sê, moet 'n keeper of 'n veldwerker baie op handoogkoördinasie fokus? As jy daaraan kan dink, Bianca, dit is 'n groot ding. Ek meen ek sê altyd vir my ouens, you can't catch a ball if you're not watching it. En dit is die belangrikste ding en ek dink dis een van die aspekte wat meeste van die coaches gewoonlik neglect, is hulle fokus nie op die handoogkoördinasie nie. En ek meen die ouetjies en selfs jou ouens as ek daar by jou ook is met die fielding is, vir my is body position die belangrikste ding. Kom in posisie en jy weet hoe baie klem lê ek op you can't catch a ball if you can't see your hands. En dit is een van die groot fokuspunte waarop ek fokus, is maar die hand-oog-koördinasie. Want die eerste ding wat jou gaan neglect wanneer mens moeg raak, is natuurlik jou visie, want dis wanneer mens tunnelvisie kan kry. Dis hoekom die sessies wat ons gaan doen is ook heeltemal op 'n ander blaadjie. Ons doen baie van ons goedjies, gaan ons ander fatigue en ander pressure doen, want sodra mens moeg raak, begin jy tunnelvisie kry, jou reaksietyd slow down, jou peripheral awareness of perifere visie word basies amper met 20% afgesny. So deur daai goedjies staan werk, maak jy dadelik jou spelers bewus van wat rondom hulle aangaan. Hulle kry nie tunnelvisie nie en weer eens, ek meen jy gaan dadelik kan sien die verskil wat ons in die hand-oog-koördinasie doen met die ouetjies as dit kom by fielding posisie. Hulle posisie gaan fantasties wees en hulle hande gaan die hele tyd in hulle, ek praat van jou awareness plane of jou area waar jy 'n bal moet vang. En dit is wat vir my van kardinale belang is wanneer dit kom by die hand-oog-koördinasie is, you can't catch a ball if you can't see your hands. So ja. Nou, wat sal jy sê is jou toekomsvisie vir Potchefstroom Gimnasium se cricket? Vir die volgende, kom ons sê 3 jaar. 3 jaar. Vir my is om 'n verskil te maak. Ek meen, dit is my motto in life ook is, wherever I go, I want to leave a footprint. En om 'n verskil te maak is waarvoor ek lewe elke liewe dag, is hoekom ek elke liewe dag opstaan. Ek meen, in my hashtags op al my goedjies wat ek doen op Instagram is altyd #passion, #changing lives. En my visie en my passie wat ek wil oordra na hierdie Gimmies Akademie wat ek en jy gaan begin is om die keepers te wys dat daar is soveel meer daar buite wat jy as 'n paaltjiewagter eintlik kan bydra en om net ietsie anders te doen. Ek meen ek sê altyd vir die ouens in Pretoria ook, enigste tyd wanneer jy verskil gemaak is wanneer jy daai boetjie net so bietjie rattle, jy weet. En dit is wat mense wil doen. You want to become the talk of town. En ek dink dis presies wat ons gaan doen by Gimmies. Ons gaan the talk of town wees daar in Potch, hele Noordwes, almal Klerksdorp, almal gaan net wil hê wat ons het. En dis presies wat ons wil hê. Ons wil daai anders skep. Ons wil daai uniekheid skep en ek wil daai honger in die kinders weer kry om te besef keeping is nie 'n boring posisie op die veld en dis eintlik die posisie waar jy die meeste betrokke en involved is. En dit is daai, en ek sê dit maar in aanhalingstekens, dit is daai anders wat ek na die partytjie toe wil bring. Is dit wat ons doen is anders, is uniek. Niemand daar buite doen dit nie en dit is hoekom dit so cool gaan wees. Ja, ons sien baie uit julle en dit is vir ons baie lekker. Ons is 'n groot eer om iemand soos Joe by ons te kan hê. Julle net weer eens die academy wat ons wil begin of die akademie is die Gimmies Skills Performance Academy. Julle kan gerus vir Jolene kontak op 072-607-4087 of vir my via Libbe kontak op 073-781-8243. Julle, ons sien regtig uit na dit wat Gimmies gaan bring in 2021 en selfs al reeds hierdie jaar. Kom in kontak met ons, gaan like Gimmies Cricket Academy page op Instagram en ons gaan baie meer inligting vir julle gee. So van ons kant af, van my en van Joe se kant af, baie dankie dat julle hierdie video kyk. Ons sien regtig uit vir die pad wat ons vorentoe gaan stap met ons cricket by die skool. Bye bye julle.